Goedemiddag en welkom hier bij Solidariteitse Media Conferentie. Vooral een woord van dank aan allemaal wat in levende lijve hier is. Ik denk het sê, een van twee goed of, jylle is nie groot rugby ondersteuners nie, as jylle nog die energie het om vandaag hier uit te komen, of jylle neem jylle werk baie ernstig op. Ik denk ek sal laatst genoemde seker maar vat. Ons natuurlijk hier vandaag, dit is die begin van een veldtocht waarop Solidariteit opnieuw besluit het om die Suid-Afrikaanse regering se toepassing van rassewetgeving opnieuw in die internationale kollig te stellen. Nou, Solidariteit glo, dit saai verdeeldheid, en dat van die wetgeving openlik racistisch is en het groot gevolge vir alle groepen in Suid-Afrika, vir ons hele samenleving, vir ons land, sy ekonomie. Nou, hierdie veldtog bou voort op 'n grondslag wat reeds gelees is van tevore met soortgelyke veldtogte, ook met besoeke aan die Verenigde Nasies, soos wat nou gaan gebeur. Solidariteit denk wel, die tyd is nou ryp om die aanslag daarop te verskerp. En ons doen dit in samenwerking met die gemeenskap. Nou, ons gaan eers vir ons bestuurshoof, Dr. Dirk Herman, vra om kie meer besonderhede te verskaf oor wat hierdie veldtog van ons behels, en dan daarna ook ons adjunkbestuurshoof Anton van der Byl, ons hoof van regsake, miskien van die besonderhede so 'n bietjie in te kleer. Dink eerstens Dirk, wat is die doelwit met die veldtog en waarom is dit so belangrik vir Solidariteit om die publiek se steun te geniet daarmee? Dankie Pieter, ek wil begin waar jy geëindig het deur te sê dat raswette moet stop en die tyd is nou. Indien jy kyk na die situasie in Suid-Afrika, dan sien ons 'n kragstelsel wat ingeplof het. Ons sien dat staatsdienste in die algemeen disfunksioneel is. Ons hoor van swanger vroue wat op die grond moet slaap by openbare hospitale. En dan is ons nie eerlik daaroor nie. Want as ons eerlik is daaroor, dan sal ons mekaar sê dat ras het 'n ongelooflike groot rol gespeel in die inploffing van die Suid-Afrikaanse staatsdiens. En nou wil die regering vir die private sektor kom. Dink ons is allemaal bewus van die wetgewing wat aan die minister draconiese magte gee om dan voorskrifte te gee vir die industrie oor hoe hulle moet lyk. En dan weet ons ook van die konsepregulasies wat gepubliseer is, wat dan inhoud daaraan gegee het. En net soos wat hulle die hele openbare sektor laat inplof het deur 'n absolute siek ras ideologie, gaan hulle nou ook vir die private sektor. Suid-Afrika kan dit eenvoudig nie bekostig nie. Niemand in Suid-Afrika kan dit bekostig nie. En daarom sê ons dat raswette moet stop en die tyd is nou. Dis 'n lang geveg waarmee ons besig is. Ons was reeds in 2016 die eerste keer voor die Verenigde Nasies se komitee vir die uitskakeling van alle vorme van rassediskriminasie. Dit was dan saam met die Suid-Afrikaanse regering waar ons gereageer het op die verslag van die Suid-Afrikaanse regering. Daar het ons eerste klein oorwinning behaal in die internasionale omgewing deur 'n aanbeveling van die komitee waarin kritiek uitgespreek is teen Suid-Afrika se apartheid rasseklassifikasie. Die uitkoms weer daarvan was dat die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie gesê het dat Suid-Afrika voldoen dus nie aan internasionale standaarde nie. En ons moet voldoen aan internasionale standaarde omdat ons daardie spesifieke konvensies geratifiseer het. Dis twee groot deurbrake. 'N Deurbraak internasionaal by die komitee deur 'n aanbeveling en in die tweede plek 'n deurbraak plaaslik deur die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie. Dit het ons weer verder gevat. En in 2021 het ons 'n substantiewe klag gelê by die internasionale arbeidsorganisasie teen Suid-Afrika se absolute fokus op ras. Nou daar is 'n verskil tussen wat hulle noem genuanceerde toepassing van wat hulle noem spesiale maatreëls en dan hierdie absolute gebruik van ras. En ons het Suid-Afrika se absolute gebruik van ras uitgedaag by die internasionale arbeidsorganisasie, dit is natuurlik ook 'n Verenigde Nasies agent.
Die uitkomst weer daarvan was geweest dat hulle voor ons geskryf het dat ons klag ontvankelijk is. Dit beteken dat dit nummer 1 op sigbare meriet het en dat ons voldoen het aan al die interne dat ons die interne remedies in Suid-Afrika uitgeput het en dat ons voldoen aan al die technische vereistes. En toe gaan Suid-Afrika vir die eerste keer in sy geskiedenis op verhoor oor ras by die internationale arbeidsorganisatie. En een van die eerste stappen van so'n verhoorproces is een mediatie. En toe begin die mediatie of bemiddeling tussen Suid-Afrika en solidariteit onder toezicht van die internationale arbeidsorganisatie. Nou, dit is totaal uniek, is ongehoord dat die regering en dan specifiek een vakbond in een mediatie gaan, vooral oor 'n kwestie soos ras. En ek dink, ons weet allemaal dat daar die mediatie toe gelei het tot een ooreenkomst tussen solidariteit en die regering. Maar daar die ooreenkomst het ook nie net gebeur nie. Dit was ook in die tydperk gewees, waar hulle die mal ras regulaties gepubliseer het en in die mal ras wetswijzigings. Daar was een bijeenkomst van 30 verschillende gemeenskapsorganisaties. Daar was druk, daar was protes in straten gewees, daar was litigatie gewees. En al die druk van die gemeenskap het alles daartoe bijgedra dat daar hier die ooreenkomst was tussen solidariteit en die regering. En daar die ooreenkomst het verschillende elementen. Soos bijvoorbeeld dat ras nie meer die enigste criteria kan wees met die toepassing van raswetgeving nie. Dat vaardighede in ag geneem moet word. Dat die unieke omstandighede van die maatskappy in ag geneem moet word. Maar wat baie belangrik is, daar is ook een beginsel ingebring. En daar die beginsel is die beginsel wat neergelê is deur die internationale arbeidsorganisatie. En dit is dat raswetgeving, soos hulle dit noem, speciale maatreels, moet tydelik wees. En daar die beginsel van tydelikheid is toe die eerste keer ingebring in hierdie skikkingsooreenkomst van ons. Net so te loops, en Anton sal meer klem daarop lê, ons behoort nog hierdie jaar, hierdie skikking, een bevel van die hof te maak, en dan is ons in een baie, baie sterker positie as wat ons was, dankzij ook die ingryp van die internationale wereld. Maar, wat gaan ons nou op focus? Want die strijd is nie nou voorbij nie. Ja, daar is een ooreenkomst. Dit is een tactisch, een verskrikkelijke, belangrike oorwinning. Maar strategisch lê die strijd nog voort. Die rasstrijd is nie voorbij nie, want het is centraal tot die regering sy ideologie. So wat moet ons nou doen? Ons moet het eenvoudig na een volgende vlak toe vat. En ons vat nou daar die een belangrike element, namelijk tydelikheid. En ons gaan met dit Verenigde Nasies toe. Want ons sê, dan moet die einddatum wees. Hierdie goed moet stop. Het is goed en het is belangrijk dat ons beperkings daarop plaas, soos wat ons gedoen het dier die ooreenkomst. Ons moet meer sulke goeders doen. Dit bring verlichting. Maar raswette moet stop en ons sê, die tyd is nou. En daarom gaan ons nou weer Verenigde Nasies toe. Weer die proces van 2016. Die Suid-Afrikaanse regering het 'n verslag ingedien by die komitee vir die uitskakeling van rasdiskriminasie, dis dieselfde komitee wat ons die vorige keer een klein oorwinning behaal het, en nou verskyn die regering weer voor die komitee in November van jaar, en die groot nuus is, dat solidariteit pas gehoor het, dat ons ook voor die komitee kan verskyn. So ons gaan een klag, ons noem dit, mens noem dit een skadeverslag, een klag in die vorm van een skadeverslag, indien. En ons gaan wel baie dinge fokus, ons gaan op fokus op die regeringse malraswette en op die feit dat hulle nie genuanceerd is nie, en ons gaan op alles fokus, die feit dat hulle nog die aanbevelings van die Suid-Afrikaanse Mensenregtenkommissie geïmplementeer het nie, maar op een ding gaan ons sterk fokus, en dit is dat ons wil sien hoe lyk die tydelikheid van raswetgewing in Suid-Afrika, in kort. Onze raswette moet stop. Die tyd is nou, ons soek nou 'n einddatum. En dit is ons groot fokus. Natuurlik, soos in die verlede, om suksesvol te wees, moet jy kan wys dat jy 'n goeie saak het, 'n substantiewe saak, ons het ook 'n gesubstantiewe saak, maar jy ook wys dat jy plaaslike steun het. So ons wil vir mense vra, steun ons in julle duisende, want saam met julle is ons dik vir hierdie rasmalheid, en dit moet nou stop.
Anton, misschien kan je ons verduidelijken, die conventie voor die uitwissing van rassediscriminatie, dit maakt voorziening voor daar die tijdelijkheid waarvan Dirk nou reedvoerig gepraat het. Misschien kan je meer verduidelijken daar die concept in oor die algemeen, wat kan ons te wachten wees? Ja, dank je Pieter. Ik wil eigenlijk net een beetje die context gee aan ons klachten. Die 2015 verslag van die Instituut van Rasseverhoudinge het so 'n bietjie statistieke oor rasseverhoudinge in Suid-Afrika uiteengesit. Nou, wat die verslag gesê het, is dat meeste mense sien meer werk en beter onderwijs as die belangrikste manier om mense se lewens te verbeter, met so 78.3% van alle respondente wat hierdie opsie gesteun het. Interessant genoeg het dieselfde proporsie swart en wit Suid-Afrikaners hierdie perspektief gedeel. Slegs 4.6% het gedink dat mense se lewens kan verbeter word deur meer swart ekonomiese bemagtiging en regstellende aksie in diensnemingsbeleide. Onder swart Suid-Afrikaners het slegs 16.6 persoonlik regstellende aksie baat gevind het. Ons sê, dit lyk nie asof die Suid-Afrikaanse regering die memo gekry het dat rasse wette nie die antwoord vir Suid-Afrika is nie. Dwarsteer deur Suid-Afrika se verslag aan die komitee vir die uitwissing van rassediskriminasie verkondig die regering sy verbintenis tot wat hy beskou as die ontwikkeling van 'n samelewing wat nie rassig en nie seksisties is nie. Deur sulke uitsprake hoop die Suid-Afrikaanse regering om homself binne die regmatige bestek van ICER te bring wat rasgebaseerde diskriminasie by sy verbodsbepalinge insluit. Ons sien eenvoudig dat Suid-Afrika vals is in die verkondigings. Trouwens, die Suid-Afrikaanse regering volg beleidsrigtings wat openlik rasgebaseerd is om 'n samelewing teweeg te bring wat demografies verteenwoordigend is. Dit word kommerwekkend deur die regering toegee in die verslag waar hulle sê dat ten einde ongelykhede in diensneming uit te wis, het die wetgewer besluit om billike verteenwoordiging aan alle beroepsvlakke in die arbeidsmag as 'n maatstaf te gebruik. Die numeriese teikens word gebruik as 'n maatstaf vir verteenwoordigend uit. So ons sien in die werksplek en in elke sfeer van die samelewing is daar 'n tipe van verteenwoordigendheid, rasmaalheid, waar elke vlak in die samelewing moet die presentasies van die ekonomiese aktiewe populasie weerspieël word. Kortom, die regering se beleidsrigting is openlik rassisties. Die samelewing word gestruktureer in silo's op grond van ras en geslag met verwoestende gevolge. Die stelsel gaan nie oor opbouende regstellende aksie maar oor ras. Die probleem dring deur tot in elke facet van die regulatoriese raamwerk van Suid-Afrika. Geen statuut of beleid wat die verspreiding van samelewingsvoordele of voorregte reguleer, is sonder 'n struktuur wat bedoel is om swart mense voorrang te verleen nie, en op dieselfde grondslag word lisensies en permitte deur die uitvoerende vertakking van die regering toegeken. Dit is niks minder as blatant rasisme nie. In ons verslag en tydens ons gesprekke met die komitee in November sal ons aandui dat dit duidelik is dat die Suid-Afrikaanse regering die internasionale maatstawwe en standaarde soos vervat in die konvensies oortree. Deur sogenaamde regstelling te koppel aan statistiese verteenwoordiging veroorsaak dit dat regstellende aksie onbepaald is en strydig met voorskrifte wat sê dat dit tydelik moet wees. Regstellende aksie vereis 'n situasie en behoeftesensitiewe benadering en moet ten doele op grond van sosio-ekonomiese behoeftes mense te identifiseer vir bevoordeling. Op die stadium sien ons egter dat ras en verteenwoordigendheid daarvan die enigste maatstaf is vir bevoordeling. Ter afsluiting, Suid-Afrika is verbonde aan konvensies wat bepaal dat regstellende aksie tydelik moet wees en gebaseerd moet wees op sosio-ekonomiese behoeftes in plaas van ras. Daar is 'n skryne oortreding deur Suid-Afrika op hierdie punte en dring ons daarop aan in ons verslag en in ons kommentaar dat daar 'n einde moet wees aan regstellende aksie en dat intussen behoefte die enigste maatstaf moet wees vir regstelling deur middel van regstellende aksie. Dankie. Dankie.
Ik denk dat was baie gevallen waar leden van die Suid-Afrikaanse publiek amper mismoedig raak met die aanhoor van al hierdie van die rassewette en voel, weet, gaan daar ooit een einde wees aan iets soos regstellende actie, maar toch, wij solidariteit se vorige veldtochte, daar is een manier, daar is een pad en daar is succes als mensen bereid is om samen te staan en hierdie type veldtochte te steun. Dat is absoluut so, Pieter. Ik denk wat belangrijk is, is om raak te zien hoe een mens gevorder het al op hierdie pad en wat een mens al recht gekry het. Ek denk, wie het op deze aarde gedink, dit is moontlik om erkenning te krijgen bij de internationale forum, tegen bijvoorbeeld iets soos ANC, en net so terloops, SIRT, hierdie conventie, wordt ook genoemd die Suid-Afrikaanse conventie, omdat het de conventie is waardoor die ANC gelobby is in die struggle tyd. En is dit nou ironisch, dat ons die ANC gaan aankla op grond van hulle rassediscriminatie bij die conventie, wat hulle by die Verenigde Nasie gaan lobby het. En op grond van dit, is de merkwaardige deurbraak, dat ons al reeds erkenning gekry het, dat ons al reeds deur 'n mediasieproses was, dat ons al reeds skikkings gekry het, dat hierdie skikkings 'n bevel van die hof gaan word, en nou sê ons, ons vat het net eenvoudig verder, ons sal nie ophou nie. En dit is dankzij gewone Suid-Afrikaners, wat ons so oorweldigend gesteun het die afgelopen tijd. En vir hulle wil ons baie, baie dankie sê. Ja, Anton, wat sou jy sê is die ideale uitkomst met die volgende deel van die veldtog en die besoek aan die Verenigde Nasies en SIRT, waarna sal 'n mens kan uitkyk specifiek met die besoek van ons? Ja, ek dink die uitkomst moet wees nie wat ons graag wil hê nie. Ons sien dit as 'n daadwerklike uitkomst wat dit moet wees as ek ook kyk na die realiteite van Suid-Afrika. SIRT moet opstaan en sê genoeg is genoeg. As jy kyk na Suid-Afrika, as jy kyk na die rassebestel, dan word daar op elke liewe vlak van die samelewing word daar gesê, hoe moet Suid-Afrika lyk? Is jy dalk te wit om rugby te kan speel? Is jy dalk te swart om 'n sekere werksplek te kan betree? Ons sê dit is nie veronderstel om so te wees nie. Jy moet kyk na meriete en as daar regstelling moet wees, dan moet jy kyk na sosio-ekonomiese behoeftes. En moet jy kyk dat dit kan slegs tydelik van aard is. So wat ons vra van SIRT en ons vra van die samelewing om ons te ondersteun, is om te sê genoeg is genoeg, regstellende aksie kan slegs tydelik wees, dit kan nie onbepaald voortgaan nie, en hy het sy doel gedien, en daar is geen rede om meer voort te gaan met so 'n type van aksie nie. En ook dat dit regstellende aksie is eintlik 'n soort eufemisme, is dit nie, Dirk, ons verkies om te praat dalk van rasstellende aksie, en dit is ook om die lig op daardie soort terminologie te skyn. Ja, wat ons gebruik nie eers die woord regstellende aksie nie, want daar is niks reg in hierdie stelling nie. Die probleem is dat hulle gebruik hierdie ongelooflike mooie woorde, soos gelykheid en billikheid en verteenwoordigendheid, om 'n harde rasideologie meer verteerbaar te maak. En dit is wat ons nou ontbloot. Ons is hier nie net namens solidariteit nie, nie net namens wit mans nie, wit vrouens nie. Ons is hier namens Suid-Afrika, wie se ligte afgesit word, wat deur slaggate moet ry, wat deur jare se plundering van die staatsdiens op grond van rasvooroordele en swart ekonomiese bemagtiging wat 'n voertuig geraak het om deur te plunder. Ons is namens die gewone mense hier, wat moeg is vir elite bevoordeling op grond van ras. Miskien 'n geleentheid vir enige van die media, wat elke vraag wil vra oor ons veldtog. Iets op sosiale media wat gevra word. Van ons leer, wat sal 'n einddatum aan rassewette beteken? Beteken dit, my kinders kan in die toekoms studeer en werk, sonder dat hulle op ons faalkleur die leser vra die wat dalk nou nie dit kon hoor nie, dat wat beteken die beëindiging van rassewette en dit beteken vra of dit beteken dat my kind in die toekoms sonder rasvereistes kan studeer en werk. Dis presies wat ons wil hê. En ek dink die regering moet ook dit baie mooi hoor. Ons gaan nie ophou voor ons nie daarby uitkom nie. Daar is nie plek in Suid-Afrika
vir rassewetgewing nie. Daar's net plek in Suid-Afrika om vir mense geleentheid te gee om die beste te presteer volgens hulle vermoë en sodoende te help om die Suid-Afrikaanse ekonomie groter te maak. Dis die beste vorming van regstelling op watse aard ook al is om vir almal te sê werk hard, doen julle deel. En dis presies wat ons gaan doen. Ons gaan nie ophou met hierdie geveg tot alle rasse wetgewing weg is sodat ons kinders vry kan leer en werk nie. Skus tog as ek dalk nie daar kan aansluit. Ja, die ek dink dis 'n baie goeie vraag want dis 'n vraag wat ons self moet afvra. Die realiteit is soos ek gesê die staat meet voldoening van regstellende aksie aan persentasies. So hulle kyk sien of argumente het al waar alle aanstellings moet gereserveer word 82% daarvan vir swart persone, 7.9% aan wit persone en so gaan dit aan. Probleem daarmee is dis statistieke is nie konstant nie. So vandag is dit 82%, môre is dalk 82.5%. So dit is 'n ding wat inherent beteken dat daar nie uitdate moet wees nie. Die realiteit is rassewette is al 'n geruime tyd terug afgeskaf. Die bevoordeeldes daarvan van regstellende aksie op die stadium is mense wat klaar bevoordeel is of hulle ouers is bevoordeel deur regstellende aksie. Dis maar so dit al wat gebeur is is maar net 'n bevoordeling van 'n bevoordeling en so gaan dit aan. Ons het die einde is klaar. Dit moet eindig. Dit is nie môre wat dit moet eindig, dit moet vandag eindig en dis wat ons verseker kan vra. Miskien nog enige ander vrae? Ja, daar is dit wat ek vra, ek dink, vermeer klaarheid oor hoe raak julle aksies my? Hoe raak die aksies? Goed, hoe gaan hierdie aksies van ons veldtog in die VN die man op straat raak? Het gaan hom vry maak. En ek dink ons het te gemaklik geraak om onvry te lewe. Onvry waar jy nie kan vry wees om te wees wie jy is nie. En waar jy beoordeel word op grond van hoe jy lyk en nie op grond van wie jy is en wat jy doen nie. En ons wil hê dat mense in Suid-Afrika moet kan wees wie hulle is en hulle moet kan doen wat hulle moet doen vry van wetgewing wat hulle in raskassies plaas. So vir daardie persoon wat vra wat gaan hierdie beteken? Dis 'n stuk vryheid. En ons moet weer vryheid omhels. Baie dankie. Ja, nog 'n vraag daar. Sou julle sê potensiaal bestaan in Suid-Afrika om dinge om te draai, moet ons hierdie tipe goederes uitpad uit kan kry hierdie tipe wetgewing? Ek is absoluut oortuig daarvan dat Suid-Afrika hierdie veerkragtigheid om uit hulle huidige situasie te kom. Maar daar's 'n klomp vereistes daar agter en dit is dat die gemeenskap en die privaat sektor moet, en ek nou ook die woord gebruik, vrygemaak word. Ons sit op die oomblik met staatssentralisme en die kern van die probleem op hierdie stadium is dat die regering gebruik rassewetgewing om rassolidariteit daar te kry sodat hulle van 'n sentrale vlak af nog steeds kan doen wat hulle moet doen. So die verandering van die rassebedeling in Suid-Afrika is 'n belangrike verandering. Maar dit is nie die finale oplossing nie. Ons moet dit doen, maar ons moet veel meer doen en die kern daarvan is om hierdie sentrale beheer en die afhanklikheid van die sentrale staat ook te breek. So wat ons wil hê is gemeenskappe en die privaat sektor wat totaal vry is om te doen wat hulle moet doen, vry van ras, vry van regulasies, vry van inmenging van die staat. In die oomblik as dit begin gebeur, dan gaan ons sien 'n veerkragtige land wat 'n antwoord bied, maar verkieslik ander kan nie staat. Ek dink daar's al meer en meer 'n begrip van mense in die publiek daaroor. Maar vanaf solidariteit se kant af is daar ook 'n beroep op die mense om hulle steun te gee met hierdie tipe veldtogte. Ons het dit nodig. Daar is 'n uitweg, maar ons het die mense se steun nodig. Ek weet nie of daar nog enige vrae is vanuit die gehoor nie. Andersins kan ek maar net sê baie dankie vir julle deelname hier vandag. En volg ook vir solidariteit op sosiale media en hou dop hoe ons vorder met hierdie veldtog
En ons sal soos wat die tyd vorder ook meer inligting daaroor uitstuur, maar moenie huiwer om ons te kontak nie op sosiale media of dan andersins. En dan gesels ons volgende keer weer. Dankie julle almal.